Vandag sê my Home Choice Blankets as Frank Ziza die Hey, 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 hey. Daar's 'n gesegde wat sê, nie 'n gesegde nie, wat tog die waarheid is. Die woord van die Here sê, if God is for you, who can be against you? Ziza, jou drome, jou gehuil, jou alles wat jy face of the app is not unnoticed by God. Daai trane wat jy daar stort, hy is maar net trane wat jy, omdat jy van blydskap, liefde teenoor jou mense. En jy kyk terug aan daai trane wat daar val, so ver jy jou journey gestap het op hierdie app. En hier word jy weer genomineer. Jou followers is baie lief vir jou. Ons in die Kaap is baie lief vir jou. Maar ek wil net een ding straight kry. Ek wil nie dramaties klink of rassisties nie. Netwerk 24. As julle, ek wens een van die mense kan dit sien. As julle kan reg opreg kies. Ek is net bly dat jaar, is nou laas jaar gewees, ek weet nou nie. Toe sy Ny Wyngaard gekies gewees is as beste TikToker of the year. Sy is doodreg. Daai kleurling meisie, dit is reg. Ek was so bly because haar content is mind-blowing, haar content is amazing. Sy moet gekies gewees het, TikTok of the year, because she's amazing. Nou ek wil hê elke follower wat wil vote, moet reg vote. Moet jy vote as julle kyk, julle sien nou en ek het sommer die mense is well known, die mense is well off, die mense is die, kyk die content van 'n persoon. Netwerk 24 really. As jy nie die jaar gaat wen nie, dan weet ek ook nou nie meer nie. Because ek wil nie rassisties klink nie, as lyk nou ek praat nou as 'n boere ding. Ek het so gedink. Maar omdat hy sy nie gewen het, change ek my mind as 'n boere ding nie. Maar kyk die content van 'n persoon. Select die regte mense om te wen. Because nou Jesus het regtig haar effort in en alles en she's been honest, funny, malmoer. She's everything in one package. So, Ziza, ek sê vir jou my liefde, ek het jou mos 2 jaar terug gesê in die hele wat die hele ding begin het. Ons almal is 100% agter jou. My followers, asseblief guys, let's keep on voting. Go to Network 24 link. Ons vote Ziza, Ziza, Ziza. Asseblief guys. En my sister. Sy is made for you. Vir my, om die eerlike waarheid vir jou te sê, jou content is nothing but the truth and funniness. That is supposed to be how TikTok moet gewees het. So moet TikTok is en so het ek begin leer met julle, wat ek begin julle content kyk en alles. I just love what I see. En julle het ook vir my moed gegee om TikTok te maak en meer aan kyk. En nou sê ek met jou, kyk hoe mal is hy ding. Kyk daar was hy, kyk daar vir Diana, kyk vir Veluska. Veluska met 'n mooi broodjies wat sy maak en goede. As 'n inspirasie vir my gewees. Ek kyk op na julle toe. So ek sê nou, sy gaan wen. En elkeen van ons is het 'n season. Ons almal, het kan nou lekker gaan met my vandag. Julle jaar kan lekker gaan. Gaat swak by jou. Niks korrek nie. Het is so. Die Here maak jou fout wat hy doen nie. Die Here is in werk. Hy werk in die stilte. En een ding wat ek geleer het, die Here gee nie sy sterkste soldiers 'n taas wat 'n mens nie kan dra nie. Die Here toets 'n mens op baie maniere of ons glo in God. Dit kan regtig waar nou nie Deen se jaar as jou Deen se jaar nie, maar die Here is op die troon. Hy is getrou. En ons mense, ons bedink die weg, maar die Here, hy bestuur die weg. So my message aan jou is, jy verdien die. Maar soos ek sê, gaan baie kwaad is as jy nie gaan wen nie. As jy regtig waar nie, because ons almal kan getuig, jou content is one amazing content. This is TikTok. That's what you call TikTok. Ek sê nou vir Farid, hy vra my, en jy wat, jy, ek sê, you know what? God works in different ways, en God, die Here ken my tyd. Het hoef nie 'n netwerk 24 te wees nie. Die Here weet waar het hy my sit. En maar vir jou, van ek die app kom en vir jou gaan moet het, you need to be there. Much love, sterkte my liefde. Ons vote vir jou. Much love, Ziza. I love you, my jackals, my vet gekop.